Goeiedag. In hierdie tyd van inperking en sosiale isolasie wil ek baie graag met julle gesels oor geestelike gesondheid. Ons begin deur 1 Johannes 4 vers 16 tot 18 te lees uit die Bybel vir almal. Ons het gesien en geglo dat God lief is vir ons. God is liefde en almal wat vashou aan sy liefde bly by hom en hy by hulle. Ons harte het vol geword van Godse liefde en daarom is ons nie bang vir die oordeelsdag nie. Ons is nog in die wêreld, maar ons is nie bang om by God te wees nie, soos Jesus nie bang is om by God te wees nie. Mense wat liefde in hulle harte het, is nie bang nie, want as hulle regtig liefde in hulle harte het, dan kan hulle nie meer bang wees nie. Mense is altyd bang vir straf. Die mense wat bang is dat God hulle sal straf, is die mense wat nie regtig liefde in hulle harte het nie. Ons bid saam. Ons Vader wat woon in die hemel, help my om met hierdie gesprek U Heilige Naam te eer en nie U Heilige Gees te bedroef met wat ek hier met medegelowiges deel nie. Gee my insig, Heer, om U volmaakte liefde te weerspieël. Gees van God, ondersteun my om die vrees met al die negatiewe kommunikasie in ons ingepomp word te verdryf met U volmaakte liefde. Amen. Ons het nou sedert die begin van die inperking tot vervelings toe al van alle kante afgehoor. Was jou hande. Moenie aan jou gesig vat nie. Hou jou sosiale afstand. Bly by die huis. Die TV, koerante, internet, sosiale media en selfs onsself verkondig dit sover ons loop en asemhaal. Goed, ek verstaan dit is hoe ons die verspreiding van die virus moet beperk, maar slaan ons ag op die ander instruksies wat daarmee saamgaan. Bly kalm, raak rustig in jou gemoed, moenie paniekerig raak nie. Volgens die elektroniese Christelike Kern Encyklopedie is gesondheid nie alles nie, maar sonder gesondheid is alles niks. 'n Negatiewe beskrywing van gesondheid is die afwesigheid van siekte. 'n Positiewe beskrywing is totale liggaamlike, emosionele, sosiale en geestelike geluk. Dit word natuurlik beïnvloed deur elke individu se vermoë om aan te pas by die eise van die omgewing, soos die inperking waaraan ons tans onderwerp word. Om gesond te bly, moet ons omsien na al vier die genoemde fasette. Ons liggaam, dit wil sê die fisiese, ons emosies, ons sosiale skakeling met ander en ons gees. In hierdie krisistyd word baie sterk klem gelê op die fisiese versorging en almal het raad oor hoe om die emosionele eise en die gebrek aan sosiale skakeling te oorkom. Die gevaar is dat ons so daarop kan fokus dat ons die geestelike kan verwaarloos. In my navorsing in hierdie gesprek het ek onder andere afgekom op 'n artikel van Dr. Eleanor Meyer, waarin sy na Kloninger, 'n sielkundige wat 'n uitvoerige navorsing gedoen het oor die vraag wat mense gesond, gelukkig en vervuld hou wanneer hulle 'n wêreldwye uitdaging in die gesig staar. Kloninger het tot die gevolgtrekking gekom dat geestelike ontwikkeling die sleutel tot die oorlewing en voortbestaan van die mens is. Dit het my onwillekeurig laat dink aan Efesiërs 6 vers 12 tot 13 wat sê: Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat oorheers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat julle die stryd tot die einde toegevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Dr. Meyer vra die vraag: Hoe oorkom 'n mens omstandighede wat dreig om jou te oorweldig? Haar antwoord is: Begin met 'n holistiese selfversorgingsprogram. Dit moet jou liggaam, emosies en gees insluit. Geestelike selfsorg kan jou algemene welstand en immuniteit positief beïnvloed
en selfs meewerk om jou teen siektes te help, beskerm. 'N gesonde gees en 'n besondere verhouding met God vrywaar egter niemand van siektes nie en gee mens ook nie die reg om reëls wat ons allemaal fysisk gezond en veilig moet hou te ignoreer nie. Gaan lees gerus Meyers se insiggewende artikel. Die internetskakel daarvoor is op my laaste skyfie. In die artikel verwys hy ook na Koenig se eenvoudige geestelike siftingsinstrument waarmee jy jou geestelike welstand self tuis kan evalueer. In die sosiale media is gereeld boodskappe wat dinge sê soos God straf nou die mensdom. Daar is ook berigte oor die eindtyd en waarskuwings dat inenting of 'n bepaalde medisyne mense aan die een of ander wêreld mag gaan onderwerp. Dit is juist hier waar ons as medegelowiges na vore moet kom en getuig van ons grote God se oneindige liefde. Ons weet ons kan vertrou op hom. In Psalm 23 lees ons immers: Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my met rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Geestelike gesondheid begin by die inname van die regte geestelike voedsel. Om behoorlik gevoed te word, moet ons as Christene gereeld bid en God se woord lees. Gelukkig laat hy ons nie aan ons eie pogings oor nie. Hy gee aan ons die Heilige Gees wat in ons woon en wat in ons werk sodat ons kan groei. Die Bybel vir almal stel in 1 Korintiërs 15 vers 57 tot 58 dit besonder mooi. Maar ons moet vir God dankie sê. Hy het ons laat oorwin omdat ons aan ons Here Jesus Christus behoort. My vriende, ek is baie lief vir julle. Ons Here Jesus Christus lewe weer. Daarom moet julle aanhou glo. Julle moet ook nie verkeerde dinge glo nie. Julle moet hard werk vir die Here, want julle as julle vir die Here werk, dan sal julle nooit jammer wees daaroor nie. Max Lucado sê in sy artikel, God is talking to the world amid coronavirus, dat dit nou juist tyd is om eerder geloof te kies as vrees. Dalk wil God juist in hierdie tyd vir ons duidelik stel, dat ons nie ons vertroue net op die ekonomie moet vestig nie, en dat ons moet onthou, ons geluk is nie afhanklik van vermaak, so sport en shows nie. Meer as ooit tevore, moet ons nou kies om vrees uit ons lewe te verdryf met vertroue op God en ons onwrikbare geloof in Jesus Christus. Ons sê immers in ons geloofsbelydenis: Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper wat in die hemel en die aarde en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here en wat daarop volg. Ons God is 'n God van hoop en liefde en beslis nie vrees nie. Vrees vir die coronavirus is Satan se manier om ons te laat vergeet wat God vir ons bied. Niemand en niks het dit nog ooit tevore reg gekry om kerke se samekomste wêreldwyd stop te sit nie en ons van mekaar te isoleer en byna almal van 'n inkomste te ontneem nie. Maar met vrees het Satan dit reg gekry. Ons moet nou konsentreer op ons vertroue in God, eerder as op ons vrees vir 'n siekte waaroor God ook beheer het. Daarom moet ons nie in hierdie donker tyd nalat om na ons geestesgesondheid om te sien nie. Hierdie pandemie kan merke op ons laat wat nog lank na die fisiese bedreiging verby is kan affekteer. Vra jouself af wat jou geestelike nood in hierdie tyd is. Het jy vrede nodig? Of wil jy hê iemand moet saam met jou bid?
het jy dalk vertroosting nodig. In al hierdie behoeftes kan voorsien word, selfs al is jy alleen by die huis. Ons geestelike versorging is baie belangrik vir ons immuunstelsel en vreugde. Die antwoord op al ons vrae en vrese lê by God. Maak kontak met Dominus Christo of Dominus Waldo as jy geestelike raad of bemoediging nodig het. Hulle is net 'n telefoongesprek ver. En hulle kan jou na kundiges verwys wat ook net 'n telefoonoproep ver is. Ons gebedsspan bid steeds. Laat weet hulle wat jou nood is. Ek glo dat ons almal die afgelope tyd gedwing is om introspeksie te doen en te besin oor hoe ons hierdie uitdaging gaan hanteer. Soos met alles in ons lewe, het ons 'n keuse hoe ons op die virus gaan reageer. Ek beweer nie dat ek 'n kenner op die gebied is nie, hoegenaamd nie. Maar deel graag wat ek en my gesin besluit het om nou te doen om geestelik en emosioneel gesond te bly. Staan op 'n vaste gestelde tyd op. Maak jou bed op. Die van ons wat die voorreg van militêre diensplig gehad het, sal onthou dat dit die begin van elke dag se selfdissipline was en steeds is. Lees jou Bybel en bid elke dag. Dit gee jou krag. Noem elke dag vir jou minstens 10 dinge op waaroor jy dankbaar kan wees. Byvoorbeeld dat jy 'n gerieflike huis en genoeg kos het. Iets wat nie vir almal vanselfsprekend is nie. Indien jy dit benodig, neem jou medikasie op tyd en wees op jou hoede vir 'n insinking. Kry jou inligting by betroubare bronne en bly weg van die sensasionele en verkeerde inligting wat die Satan gebruik om jou net te ontstel. Moenie elke nuusbrokkie wat jy ontvang outomaties wyd en suid aansteen nie. Neem 'n oomblik om te dink of dit werklik nodig en nuttig en bovenal korrek is. Moenie te veel tyd aan die media spandeer nie. Dit maak 'n mens net negatief. Kry 'n plek in jou huis of op jou erf en doen gereeld sinvolle liggaamsoefeninge. Enige fisiese aktiwiteit is nuttig. Selfs al maak jy net gereeld jou huis skoon of werk 'n bietjie in die tuin. Maak saam met jou gesin kos. Eet saam en maak daarvan 'n lekker gesinsaktiwiteit. Kies een aand in die week wat almal saam 'n lekker goed voel fliek kan kyk. Bel, Skype, Zoom met jou familie en vriende wat nie saam met jou in die huis is nie. So bou jy kontak en voel nie so erg afgesonder nie. Maak van Zoom, Skype en ander elektroniese platforms gebruik om steeds met jou selgroep en ete afsprake en kuieraande aan te gaan. Doen alles waarvoor jy gewoonlik nie tyd het nie. Lees 'n boek, oefen musiek op die instrument wat hoe lank al stof opgaar, bak 'n koek, klere prent in of bou 'n legkaart en speel weer 'n slag speletjies saam met die mense in jou huis ensovoorts ensovoorts. In hierdie tyd is die volgende dig van Lydie de Waal vir my bemoedigend. In hierdie tyd van hysterie en angs, in hierdie tyd van binne toe leef en die buitewereld uitsluit, laat ons tog probeer om ons liefde uit te dra en nie ons angs nie, om ons omgee te gee en nie ons bitterheid nie, ons vreugde te gee en nie ons ellende nie, ons optimisme en nie ons twyfel nie. As jy jou oop liefdevolle hart wys, sal mense en diere en die hele univers jou goodwill aanvoel. Dis hierdie dinge wat die heelal oplig en voed. As jy 'n verskil wil maak, as jy jou lewe wil laat saak maak, wys te midde van alles wat skeef geloop het, steeds jou beste kant aan die wêreld. Ten slotte, moenie dat die verloop van die virus al jou aandag opslurp nie. Lees en of luister net een keer per dag na die jongste nuus en spandeer meer tyd aan jou en die mense om jou se geestelike versorging.
In Deuteronomium 31 vers 8 lees ons: Moenie bang wees nie en bly altyd volmoed. Die Here gaan saam met jou. Hy sal jou nie in die steek laat nie. Jy is nooit alleen nie. Die Here is by jou. Kom ons sluit af met die Onse Vader soos dit geskryf is in die 83 vertaling. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood. En vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.